Maar net soos ons daar sit, kom ons buig ons hoofde in aanbidding hom vir wie ons aanbid, ter wille van die waarheid wat in ons bly en by ons vir ewig sal wees. Genade, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van God die Vader en van die Here Jesus Christus, die Seun van die Vader in waarheid en liefde. Mag barmhartigheid en vrede en liefde vir julle elkeen vermenigvuldig word. Amen. Nou vanoggend se skrifgedeelte is uit Johannes 21, die laaste hoofstuk in die boek of in die evangelie van Johannes. Johannes is een van die mooie boeke, gewoonlik vir iemand wat pas tot bekering gekom het, is die Johannes evangelie seker een van die mees vanpaste boeke om vir so iemand te gee, om daar die woord te begin in die Johannes evangelie. Maar voor ek vir ons die paar versies lees, kom ons maak ons oë toe. Here, dankie vir elkeen vanoggend hierso. Dankie vir hierdie wonderlike weer daar buite. Dankie dat U teenwoordig is hier in hierdie gebou, want U is in U kinders. Dankie dat ons U waarlik mag ervaar, dat ons 'n verhouding met U mag hê, dat ons U mag aanbid vir wie U is. Here, mens besef het, veral so as die reën val, as ons die gras en die blommetjies nat maak, as dit warm en droog is, dan sukkel die gras en die blomme om te groei. Maar is so oplettend, so opmerksaam as U reën gee, dan kry alles lewe. En net soos ons as mens en plant en dier afhanklik is van water, dit wat U bedoeling was, so getuig ons vanoggend dat ons totaal en al afhanklik van U is. Daarom is my gebed, Here, dat die een en elkeen wat in hierdie gebou sit vanoggend sal ontmoet. U woord deur die Gees, ons Heer en lewendmaker van ons geloof, sal kom opnuut vars maak in elkeen se harte. Ons ore en oë sal oopmaak. Dankie daarvoor, Here, in die kosbare naam van Jesus, die Messias. Amen. Johannes 21, en ek lees daar vanaf vers 15. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Meer as hulle hier. Ja, Here, antwoord hy hom, U weet dat ek U liefhet. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei. Jesus vra hom weer 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, U weet dat ek U liefhet. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jesus vra hom die derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat Jesus hom die derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Tot sover. Tradisioneel weet ons dat vanaf Paasnaweek die kruisiging en die opstanding van die Here Jesus verloop daar 40 dae voor die hemelvaart. En dan van die hemelvaart is daar 'n verdere 10 dae wat verloop voor die uitstorting van die Heilige Gees. Dis dan ook wat Pinkster beteken. En dan hierdie gedeelte in die Johannes Evangelie gebeur in hierdie 40 dae waar Christus verskeie kere aan sy disippels verskyn het. Dis ook in hierdie gebeure waar 'n paar van die disippels saam met Petrus terugkeer na die viswaters en dit wat hulle geken het. Of hulle terugkeer na hulle lewe wat hulle geken het, in afwagting wat nog moet gebeur. Of dalk het hulle gaan visvang want hulle was honger gewees, want ons lees daar in die voorafgedeelte hulle deur die nag vis gevang maar niks gekry nie. Of dalk uit verveeldheid, dit weet ons nie. En dis net in die Johannes Evangelie waar hierdie gebeurtenis vertel word, want hoekom hulle weer gaan visvang het, soos ek gesê het, nadat Christus ook aan hulle verskyn het, dit weet ons nie. Johannes kom skets hierdie gebeurtenis rondom Petrus. Want eintlik in hierdie gebeure kom bevestig deur Jesus Petrus se roeping as die een, die rots op wie hy sy kerk wil bou. Immers was die kruisiging, immers voor die kruisiging sê Christus vir hom, toe hy hom geroep het, jy sal nie meer Simon genoem word nie, maar Petrus, want op hierdie rots wil ek my kerk bou. Hierdie gebeure is hier dus die bevestiging dat die Here Jesus aan Petrus sy roeping kom bevestig het. En dit is belangrik dat ons kyk na Petrus se lewe voor die kruisiging. En dis belangrik dat ons kyk na Petrus se lewe na die kruisiging en die opstanding en dan Pinkster. Petrus was vol van homself. Petrus was vol bravade geweest. Ons weet in die geval voor Christus gevangene geneem was, het hy een van die slawe se ore afgekap met 'n swaard. Toe Christus in die algemeen sy disippels vra wie hulle dink hy is, was Petrus die eerste een wat antwoord en gesê het, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Waarop Jesus vir Petrus geantwoord het, dis aan jou geopenbaar, dis nie iets wat uit jouself gekom het nie. Op 'n geleentheid of twee, toe Christus hulle begin voorberei het op sy dood, en hulle voorberei dat hulle sou vlug, nie een van hulle by hom sou staan as hy gevang sou word nie. Toe antwoord Petrus in selfvoldaanheid. Mens kan sê eintlik in sy bravade, Here, al sou almal U hier verlaat, tog nie ek nie. Ek sal by U staan tot die dood toe. Toe Petrus vol bravade vir die Here Jesus antwoord dat hy hom met sy lewe sal verdedig, nadat Jesus vir hulle gesê dat hy sou sterf, bestraf die Here Jesus die Satan agter hom en sê vir Petrus, ek het vir jou gebid dat die Satan jou nie sal versoek nie, maar dat jy staande sal bly. Voor die kruisiging, toe Jesus hulle gewys het dat hulle hom sou verlaat, het Petrus weer vol van homself gesê, ek sal by u bly, al sou elkeen van hulle van u verlaat. Heer Christus vir Petrus te kenne, dat selfs hy hom sou verraai. Petrus, as die haan kraai, sou jy my 3 keer verloon het. Die Here het vir Petrus voorberei. Want die Here het vir hom gesê, ek het gebid dat die Satan jou nie sal versoek nie. Buitentoe het hy gegaan en bitterlik geween nadat hy vir Christus verloon het. Onteenseglik het die Here Jesus hom eintlik voorberei, sodat Petrus kan besef, sodat Petrus aan homself kan sterf, sodat Petrus eintlik van homself gestroop kan word, want die Here Jesus kon nie die kerk op hom bou, as Petrus vol van homself was nie. Toe Johannes wat saam met hom was, nadat hulle die vis gevang het en Jesus vir hulle aandui dat hulle die nette aan die ander kant moet ingooi, moeg gestoei deur die nag, gebeur daar 'n wonderwerk. En Johannes dui vir Petrus aan, dis die meester. Klim Petrus met sy hemp van sy bolyf af in alle nederigheid. En dis hier waar ek vanoggend kortliks op wil fokus. Want in hierdie drie vrae wat Christus vir Petrus vra, glo ek, dink hy terug aan sy vernedering. Dink hy terug aan dit wat met hom gebeur het, dat die Here hom gestroop het van homself, van wie hy is. Hierdie rots waarop die Here sy kerk gebou het. Hierdie vraag wat die Here Jesus hom vra, hoor ons ook 'n ander Petrus. Petrus is nie meer vol van homself nie, alhoewel die Here Jesus die eerste vraag vra met die aanduiding om te kyk hoe gaan Petrus reageer, want nou vergelyk Petrus hom nie meer met die ander nie. Want Petrus het besef dat hy maar net so broos is soos sy medebroers. Vers 15 vra die Here hom, het jy my meer lief as die ander hier? Petrus antwoord, u weet dat ek u lief het. Hy vergelyk hom nie meer met sy mededisippels nie. In die Grieks gebruik die Here Jesus, of in hierdie gedeelte, of kom ons sê die skrywer, gebruik die woord die agapao of agape, het ek julle al van vertel, goddelike liefde. En dit impliseer perfekte liefde, liefdevol wat van binne af kom, hartstogtelik, die allerbeste liefde. En dit is die eerste vraag wat die Here Jesus hom mee konfronteer. Terwyl Petrus, of die woord wat Petrus gebruik is phileo, dis liefde op 'n menslike vlak, wat impliseer om lief te hê, om van te hou, om vir mekaar te voel, om die een die ander een in ag te neem. Dan die derde keer in vers 17, as Jesus hom vra of hy hom liefhet, word dieselfde liefde gebruik in die Grieks wat Petrus die eerste twee kere gebruik het. Die Here Jesus daal op Petrus se vlak. En hy kom Petrus tegemoet in sy nederigheid, in 'n hart wat verander het. Die Here Jesus trek eintlik in hierdie gebeure vir Petrus na hom toe. Want hy het voor die kruisiging gesê, jy is die een op wie ek my kerk wil bou. Maar die Here moes Petrus eers voorberei, voor hy sy kerk op hom kon bou, voor hy vir Petrus allermins kon vertrou om die kerk, die evangelie te kon uitdra, sodat Petrus kon reg wees as leier van die kerk, om sy medebroers in die geloof te kon bystaan en die kerk te kon deurdra dat dit waar ons vandag is. Ons sien ook, as jy verder lees vers 18, dan dui die Here Jesus ook vir Petrus aan hoe danige dood hy sou sterf. Nou volgens oorleweringe het Petrus ook aan 'n kruis gesterf. Baie sê dit was, of in die kommentaar wat ek gelees het, was dit min of meer 35 jaar later gewees, na Christus se opgevaar het. Maar volgens oorleweringe weet, of dit wat ons leer in die geskiedenis, die oorlewering, het sy dit opgeteken is, of mondelings oorgedra is, en toe ook opgeteken is, wou Petrus nie soos sy Heer en Meester aan die kruis hang nie. Volgens oorleweringe het hy dus onderste bo aan 'n kruis gesterf. Christus het al meer geword, terwyl Petrus al minder geword het. Petrus was nou reg om die rots van die kerk te word waarop Christus sy kerk wou bou. Toe Heer Jesus vir Petrus hierdie vraag geantwoord het, elke keer wat hy hom gevra het, het hy vir hom 'n ander antwoord gegee. Die eerste een is, het die Here vir Petrus gesê, laat my lammers wei. Laat my kinders in die geloof wei. Laat die kindertjies van ouers wei in die geloof. Vir hulle wat nog jonk in die geloof is. En die tweede antwoord wat die Here vir Petrus gee is, pas my skape op. Dis hulle wat volwasse is in die geloof. Kyk dat niks van buite of binne hulle vertrap of verskeer nie, of dat hulle afvallig word nie. Dan die laaste een waarop die Here vir Petrus antwoord is, laat my skape wei, voed hulle op in die waarheid, lei hulle in die waarheid. Hoe vol van die Heilige Gees, totaal en afhanklik van God se Gees, absoluut oorgegee is aan hom. En dis dan wanneer hierdie eerste twee liefdes wat die skrywer na verwys, die agapao. Dit is dan wanneer dit in die rots van die kerk, of die een wat die kerk moes lei, die disippels en later predikante, pastore, dat God se liefde deur hulle moes straal, die kudde, elke gemeente is 'n kuddetjie, dat die Here die leraar of die predikant of die pastoor daar gestel het, dat met sy liefde, nie my en jou liefde nie, dat sy liefde deur ons straal en die vlok of die skape, die lammetjies sal opvoed in die woord. Vol sagmoedigheid, vol deernis, om ook ferm te wees in die waarheid, geen kompromie aan te gaan met die leuen nie, die waarheid verkondig en die dwaal uitwys, is tog immers liefde, eerste teenoor ons Vader, om vooruit te gaan in sy geestelike lewe, anders kan hy die skape nie lei nie. En dis ook so belangrik dat die skape, die lammers, sal groei tot skape en dat die skape sal groei tot volwassenheid in die geloof. En dit bring my by die boodskap van vandag. Dis nie net die predikant en die pastoor nie. Dis tog ook die ouderling en die diaken, die opsiener, soos die ou vertaling sê, van die gemeente. Maar tog is dit nie net hulle nie, dis paas en maas ook. Wie skape is van sy kudde, wat ook moet omsien daar waar jy is in jou huishouding, want 'n huishouding is tog 'n gemeente in die kleine. Daar's 'n vers in die Ou Testament wat sê, God gee kinders, sodat daar 'n nageslag sal wees wat hom sal ken, hom sal dien en hom sal eer. Dis hoekom die Here kinders gee. Dis hoekom kinders geskenke is van die Here. En dis hoekom die verantwoordelik by ons as pa en ma's, maar ek wil vanoggend ook sê, oupa en ouma, julle moet ook die lammetjies, die kleintjies laat wei en opvoed in die weë van die Here. So ook julle kinders wat kinders het, ook lei en opvoed in die weë van die Here. Daar is een groot les te leer uit die lewe van Petrus. Veral ook in ons lewe van gebed. Ek noem dit 'n lewe van gebed. Nie net gebed nie, dis 'n lewe van gebed. Want dit impliseer dat ek as gelowige my lewe daarvolgens inrig. Dis eintlik wat dit beteken. Ek rig my lewe volgens gebed. Woordstudie en tyd saam met die Here. Dis waarvolgens elke kind van God sy lewe moet inrig. Gebed is nie net 'n deeltjie van my lewe nie. Vanoggend het ek met die sonnaarskool as 'n geheel gepraat oor gebed. En dit was vir my baie lekker gewees om te hoor. Daar's nou natuurlik 'n klomp skaamkinders, maar hoe die kinders gesels en baie keer die wysheid wat nou uit die kinders uitkom. En ek het die vraag gevra, wanneer kan ons bid? Toe noem ek hulle die voorbeeld van die moslems bid in die oggend, die middag en die aand. Ek en jy kan enige tyd kan ons tot die Here nader. Ek het eendag vir die kinders dit so verduidelik, om God se almag te verduidelik. God is tegelykertyd hier, terwyl hy dalk in China tegelykertyd by ander gelowe ook is. Hy is nie nou hier dan daar nie, hy is tegelykertyd by elke kind van God is hy in ons lewens betrokke. En die vyand kan dit nie doen nie. Dit is net God wat dit kan doen. Maar dat gebed so deel van my en jou lewe sal wees, dat dit is waarom my lewe draai. Daardie persoonlike verhouding, daardie persoonlike toegang wat ek tot die Vader het, omdat ek hom liefhet, daarom lei ek 'n lewe van gebed. Ek wil vanoggend vir jou sê, elke gelowige is eintlik 'n voorbidder. Al begin dit daar by daai klein gesinnetjie, pa, ma, bid vir jou kinders. Moenie ophou bid nie. Ek het nou in hierdie week, dink ek wys die Trisha vir my 'n ding wat iemand geskryf het wat sê, gebed is nie hoe lank jy bid is, maar hoe jy bid. Dit het 'n waarheid in, maar dit het ook nie heeltemal 'n waarheid nie, want bietjie bid, bietjie seën, baie bid, baie seën. Die Here Jesus was vir ons 'n voorbeeld van 'n man van gebed gewees. Hy was konstant in verbinding met sy Vader gewees. Ons lees dit veral uit die evangelie van Lukas. Johannes kan mens dit ook baie mooi optel as jy dit in diepte begin bestudeer, dat die Here eintlik 'n lewe van gebed gelei het, konstant met sy Vader gepraat het, altyd gesê het, ons lees in die Johannes evangelie, ek doen niks sonder dat die Vader dit vir my gesê het nie. Alles wat die Vader my gesê het, dit doen ek. Hy het nie met hom laas gepraat toe hy nog in die hemel was nie. Hy het met hom gepraat toe hy op aarde was, konstant in verbinding met sy Vader. Die Here Jesus stel vir my en vir jou 'n voorbeeld. Ons is ook intercessors. Vanoggend sê ek vir die kinders in die sonnaarskool, hoe bid baie van ons? Ons almal. Ons bid hier. By jouself, dit wat vir jou saak maak, dit wat rondom jou is. Terwyl as ons die Here Jesus se lewe bestudeer, dan lees ons, hy daar begin bid vir die kerk en vir hulle wat aan hom sou glo, en dan het hy laaste bid ons vir onsself. Ons moet in die bres staan vir medegelowiges. Ons moet medegelowiges dra in gebed. Judas tydlig, ek dink dit was laas jaar of die jaar voor dit wat ek daaroor gepreek het, wat Judas geskryf het, dat hulle wat swak in die geloof is, moet ons help. En hulle wat in die vuur is, moet ons uit die vuur uitruk. Hoe moet ons dit doen? Is op ons knieë. 'n Biddende kerk is tog die voedingsare van die kerk. Dis bewys deur die geskiedenis Dis 'n bewys in God se woord. Dan die laaste uit Petrus se lewe. Hy was oorgegee aan gebed in sy meester. Ons sien veral na Christus se hemelvaart, dat daar in die bovertrek het hulle daar gebly, biddend, biddend en biddend, totdat die Gees oor hom gekom het. En as ons Petrus se lewe bestudeer, dan sien ons Petrus was ook 'n man van gebed gewees. Ons lees dit in Joppe, waar hy in die Gees was en met die Here gepraat het. Toe toe die slaaf van Cornelius na hom toe kom, of hom geroep het, nie meer omdat hy bid of hy doen nie, maar omdat Christus Jesus in en deur hom werk in gebed. Nie omdat ek so sê of so doen nie, maar omdat ek as sy kind oorgegee is aan hom. Daarom verander hy mense, en daarom maak die Here Jesus gebruik van my om mense se lewens te verander. Ons sien dit veral in die vervulling van Pinkster, toe Petrus spreek en meer as 3000 mans op een slag tot geloof in Christus gekom het. Want die Here het Petrus voorberei. Die Here het Petrus van alles kom stroop. Die Here het van Petrus 'n bruikbare instrument in sy hand gemaak. En nou was Petrus betroubaar gewees en kon die Here hom gebruik het. Mag die Here vir my en vir jou hierdie genade gee, dat ons baie keer soos Petrus is, dat die Here ons van onsself moet stroop, sodat hy wat die betroubare is, in en deur my ander mense se lewens kan beïnvloed. Dit is alleen wanneer God dit doen, want God waak oor sy eer, God waak oor sy naam, want dit kom hom en hom alleen toe. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, dankie vir Petrus se lewe. Ek kan my baie keer self indink, hierdie rowwe groot Jood wat vis gevang het, harde hande gehad het, Here. Ek dink dalk was hy bietjie rie en vol van homself en vol bravade gewees, Here. Soos ons die Joodse nasie ook ken, baie, baie luidrugtig. Ek kan ook myself indink dat Petrus dalk meer luidrugtig was as sy medebroers. Maar dat U die juweel in sy lewe raak gesien het, en dat U hom gevorm het, omdat U hom geroep het. Dat U hom gevorm het, dat Petrus die dag toe hy gesterf het en na U toe gegaan het, was Petrus aan homself dood, maar U was lewend in hom. Oorgegee in alles aan die Here. Dankie daarvoor, Here. Gee dat ons as U kinders daaruit mag leer en daaruit mag voed. En dat U ook die bemoeienis wat U met Petrus gemaak het, ook met ons sal maak. Dat U vir ons nader na U toe sal trek. Dankie, Here, dat ek dit van U mag vra. En ek wil ook vanoggend die vrymoedigheid gebruik om te sê, Here, hier word lank gebid vir herlewing, nie hier nie, Here. Lank nog voor ek daar was, het manne van God gebid vir herlewing. Dis my gebed vir herlewing in die kerk, onder U kinders, sodat U woord meer en meer mag waar word, dat, soos U gesê, die oes is groot, die arbeiders is min. Daarom bid ek vanoggend tot die Here van die oes, dat U ons sal instuur in hierdie oes, want die oes is ryp. En die lande is vol. Maak ons gewillig, maar kom vorm ons eers tot eer en verheerliking van die groot en heilige naam. Seën hierdie dag, seën vanaand wanneer ons verder gaan, 'n week van gebed. Die Here bring elkeen kerk toe. Dankie dat ek vir elkeen vanoggend mag bid in die wonderlike naam van Jesus, ons verlosser, ons saligmaker. Amen.